Hallo almal. Ehm um, ek groet julle vandag in die kosbare naam van ons Here Jesus Christus en ons loof en eer en prys hom vir hierdie pragtige dag. Ons eer op vir die Here, vir die afgeluide absolute, absolute voorreg Oor mekaar te kan gesels en met mekaar wysheid te kan deel. Al die lof en eer kom natuurlik die Here toe. Ek bid ook dat die Here waarfoor my mond sal sit, my tong sal knoop dat ek net sou spreek wat van hom af kom in Jesus Christus se kosbare naam. Ek wil graag vandag gesels oor 'n onderwerp wat hierdie week baie sterk op my hart gelê het, dis: Na wie luister jy? Baie, baie belangrik. As ons kyk wat die Here op my hart kom lê het, dan sê die Here, die Here leer vir my dat jy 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 kan na vier verskillende identiteite luister. Ek wil vandag vir jou vra dat jy vir jou lekker koppie koffie kry, koppie tee en net lekker rustig sit en baie baie mooi luister vir dit wat die Here vandag op my hart lê en ook jouself ondersoek en, en en luister wat ek nou die woord wat ek nou jou toe bring en vandag kan jy jouself jou, jou lewe, daar waar jy sit, jou eie lewe vergelyk met dit wat ek vandag spreek want dit Es bybaie belangrik dat jy die onderskeidings sal maak en en, en gelei sal word deur dit wat die Heilige Gees graag wil hê moet moet na jou kant toe kom vandag en ek bid of dat die Here jou ontvanklik sal maak daarvoor en natuurlik eh uh, jouself sal oortuig deur die krag van die Heilige Gees en dat die saad wat ek in jou hart plaas vandag laat hykens mis en waters sal gooi natuurlik die land sal inoes as die saad ryp is Die Here leer vir ons dat jy daar's vier verskillende identiteite waarna jy kan luister Die eerste ding wat jy na kan luister is wanneer jy jou ore uitkleen en na mense luister om jou. Ehm um, ons moet besef en weet Satan kom nie net te tasse en 'n paar spooke na jou toe. Hy kom deur mense na jou toe. So, dit is baie belangrik dat een van die identiteite wat jy na kan luister, jy kan jou eie lewe vergelyk en dit wat ek sê, baie mense luister na ander mense hier buite kan en dit is die eerste identiteit wat die Here vir my uitgewys het. En dan nommer 2 As jy na jouself luister, nou baie baie belangrik as jy na jouself luister, eh uh, dat dan dan luister jy na niks en niemand hier buite nie. Jy luister eers na die Heilige Gees nie. Jy luister na niemand anders te behalwe na jouself nie. En eh uh, dit is nou punt nommer 2 en punt nommer 3 is wanneer jy na Satan luister, wanneer hy jou mislei om in sonde in te lewe. Ons moet besef en weet, as jy net na jouself luister, as jy amper net soos wat Satan was in die troonkamer van die Here, hy het op opstand en hoogmoed gekom teenoor Vader. Hy wou nie onder God se gesag knie buig nie en die Here het hom uit die hemelheid gewerp. Dit was die hoofrede hoekom myne derde van die engele uit die hemelheid gewerp is want hy wil na homself geluister uit wil nie onder God se gesag knie gebuig het nie. So ja, dit is, dit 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 is definitiefe nommer 2 dan as jy na jouself luister en na nommer 3, as jy natuurlik aan Satan jou mislei en jy luister na na Satan en jy luister nie na die Heilige Gees nie. Dan nommer 4 is die die pure identiteit wat jy na kan luister is die Heilige Gees. Nou daar waar jy sit wat jy luister wat ek nou vandag vir jou hier sê, kan jy jou lewe vergelyk? Kan jy vandag As 'n Christenkind van die Here, as jy 'n Christen is, kan jy sit en jy kan vir my sê, kort ek luister nie na mense nie. Ek luister ook nie na myself nie. Ek laat my ook nie mislei deur die deur die Satan nie. Ek luister na die Heilige Gees. So ek wil vandag vir jou sê, na wie luister jy? Luister jy in jou hart na jou gees? Luister jy na die Heilige Gees wat binne is? Want daar's 'n groot verskil of ek na Koort Jordaan luister, daar's 'n groot verskil of ek na mense luister of ek luister na Satan en wanneer ek na die Heilige Gees luister. En dis baie baie belangrik want jy sal word weer toelaatjie like daar van môre en die Here kan jou ook nie gebruike kan jou nie opdrag te gee nie kan jou nie uitstuur as jy nie na sy stem kan luister en dis baie baie belangrik onthou hierdie is dit juist die vloek aan die kruis geword sodat ons elke seën en belofte van God kan ontvang en een van daai beloftes is natuurlik die skape sal die herder se stem kan hoor Nou baie mense sê vir my koer ehm um, ek het 'n verhouding met die Here ek glo in hom ek bely dat hy die Christus is en dat hy opgestaan het uit die dood uit maar ek kan God se stem nie hoor nie baie mense land hier by my oupa doen ons eh uh, eh uh, wat hulle kom vir bediening en weet jy wat hulle is lief vir die Here hulle lees hulle Bybels hulle is, hulle ken hulle Bybels hulle bid vir die Here maar hulle het geen gemeenskaplike verhouding met die Here want daar waar ons toe raak wat ek vir hulle sê in gees moet jy met God kan praat en in gees moet jy antwoorde kan terug ontvang dan s hulle met 'n mond vol tande voor my wat ons sê maar kort ons het nie daai verhouding met die Here nie. Nou ek wil vandag vir jou sê dat jy kan net sowel 'n klip uit jou tuin uit gaan haal om skoonwas om binne jou sitkamer sit en daai klip aanbid en dien want daai klip praat ook nie terug met jou nie. Die laaste ding wat jy wil doen is om aan die lewendige almagtige allerheilige God te aanbid in 'n verhouding met hom te hê, met 'n gemeenskaplike verhouding. Jy wil na hom kan luister, jy moet kan opkyk, hy moet jou kan gebruik hier buite. En daar waar jy dit nie kan doen nie, wil ek vandag vir julle sê, kan jy kan nie sowel 'n klip aanbid want 'n klip praat ook nie terug na jou toe nie. So dis baie baie belangrik. Baie mense vra vir my, hoekom? Wat wat is die rede? Hoekom kan die stem van God stil wees vir jou? Die eerste rede is jy het nooit die Heilige Gees ontvang nie. Dan sê mense maar ek is gedoop, ek glo in die Here en ek is gedoop of dit nou klein of groot is. Dan sê ek vir hulle maar luister in Handelinge 8 wat daar 'n man met die naam sie, Simon, hy het ook gedoop, uh, hy het ook gelowig geraak, my nooit die Heilige Gees ontvang nie. Hoekom? Want hy was verstrik aan sondes gewees. Dis punt nommer 1, punt nommer 2 is deur die sondes in jou lewe Die geestelike deure wat in jou lewe oop is van sonde, of dit nou deur jouself of deur jou bloedlyne kom, is dit soos 'n muur, dit is soos 'n blokkade tussen jou en die in die Vader en die Heilige Gees kan nie met jou praat nie want dit is soos 'n muur tussen jou en die Here deur die sondes in jou lewe. Vertel of dit deur jouself of deur jou bloedlyne kom. Sondes kan veroorsaak dat daar 'n muur tussen jou en God is. En dan punt nommer 3, is waar Satan jou stem kom versdeel, jou seëninge en jou beloftes kom versdeel en jy weet nie hoe om dit op te eis nie. Jy weet nie hoe om dit terug te eis nie. Onthou Jesus jy het die vloek aan die kry geword sodat jy elke seën en belofte van God kan ontvang baie baie belangrik so daardie drie redes so hoekom die stem van God natuurlik vir jou kan stil wees en uh, ja ek wil graag vandag iets baie belangriks aan elkeen uitstip leer elkeen wat vandag na my luister uh, die Here wil ek moet dit dan julle verduidelik wat is die verskil tussen sondebeleininges in bevryding. My my liewe boetie en sussie, daar's 'n groot verskil tussen sondebelydenis en bevryding. Sondebelydenis is waar jy in jou kamer ingaan en jy vra die Here om verkoning vir die sonde. Natuurlik, hierdie Here vergewe jou as jy dit bely. Dis 'n belofte in God se woord in 1 Johannes 1 vers 9 wat God sê hy is getrou en regverdig. Dit wat jy met jou mond bely, hy sal jou sonde vergewe. Hy sal jou skoon was van al jou ongeregtighede en natuurlik sal hy jou skoon was. En en dit is baie belangrik ook om Mattheus 'n regverdige God. Maar as jy jou sonde bely baie van julle wat vandag na hierdie voice note luister het, heel moilikal baie sondes aan die Here bely en die Here het julle natuurlik vergewe daarvoor. Maar julle moet besef en weet wat vir elke aksie is daar 'n reaksie op jou siel, gees en vlees. En dit is waar bevryding inkom, is waar die geestelike reg. Daar waar jy 'n sonde gepleeg het in die Bybel wat tot 'n tot die dood toe gelei. Dis hoor dit enige sonde in die Bybel wat jy lees wat tot die dood toe gelei het, soos wanneer jy jou Sabbatdag onheilig of jy, jy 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 pleeg homoseksualiteit of jy voorhuwelikse of jy slaap saam met diere of jy het met jou pa se vrou 'n uh, uh, gemeenskap gehad daai is sondes wat byvoorbeeld tot die dood toe gelei het as Jesus Christus nie gekom het nie was hy gestenig en dood gegooi met klippe maar Jesus het die genade gebring in geloof in hom word jy verlos en vrygemaak en vergeef deur die bloed van die lam word jy totaal al en al suiwer en skoon gewas maar bevryding waar bevryding inkom waar die Here dit is dan maar meer my bediening waar die Here my gebruik is waar die geeslike regte van daai waar jy daai deure so voor huwelik seks oopgemaak het waar die geeslike regte van daai demoon van daai gevalle engele wat binne jou kom lewe en jou onthou 'n liggaam bestaan uit 'n siel gees en 'n vlees uit daar waar jy die geeslike deur oopgemaak het van Satan om deel van jou lewe te word daai gees die regte moet gebreek word van daai boosheid om natuurlik verwyder te word en dit is die kanaal waar die Here dit die bediening waar die Here ons gebruik en dit is die groot verskil tussen sondebeleining en bevryding baie mense sal byvoorbeeld kom ons vinnig net vinnig wat ek vir julle voorbeeld gee 'n vrou, vrou staan na die Here toe gaan in die kerk en vir die Here vra Here ek het voor hierweek seks gehad ek is jammer daaroor ek beleit dit en ek vra hom verskoning dan stap sy uit die kerk en sy kan groot geen verskil aan haar lewe voel nie en die groot hoofrede want natuurlik gaan die Here by sy belofte hou. Hy vergewe jou uh, vir daai sonde wat jy gepleeg het. Maar jy moet besef en jy moet weet, dit waar bevryding inkom. Wat gebeur met bevryding as jy voorhuwelik seks gehad het? Punt nommer 1, jy het eendingees met daai persoon ga, geword met wie jy uh uh voorhuwelik seks beoefen het en uh, jy het 'n sielsbinding tussen jou en hom. En as hy jou maagdlikheid byvoorbeeld gevat het, het dit daai bloedverbond tussen jou en die persoon. En natuurlik as jy nie net aan hom gebind nie, maar ook deur alles wat deur sy bloedlyn gekom het aan ma en pa se kant dit is maar Jy word nie gees word jy maar net deel amper soos 'n server soos dit lyk soos die internet oor jou soos jy gebind is aan aan en daai tipe geestelike eh uh, eh uh, regte wat Satan oor jou lewe dit is waar bevryding inkom wat die boosheid die demoon dit as jy vooruewelik seks gehad het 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 jy jou deure oopgemaak vir 'n demoon vir 'n gefalle engel en gees om deel van jou lewe te word en dit is hoe sy regte gebreek word en natuurlik wat jy verlos en vrygemaak word dit is die verskil tussen sondebeleining en wanneer jy vir bevryding gaan en dis hoekom so bevryding so belangrik is, maar ook deur mense wat geroep is deur die Here om hierdie werk vir hom te doen. Geen mens kan bevryd doen as hy nie opgeroep is vir die Here. Natuurlik nie 'n uh, God se stem kan hoor nie, kan jy nie daai werk doen nie. Maar ons gaan aan. Baie baie belangrik. So, Daar's 'n groot verskil tussen sondebeleining en bevryding. Baie baie belangrik. Ek wil vandag vir julle sê as alles oor geloof gaan en oor liefde gaan en oor genade. Dit is wat baie mense sê, ja, weet jy wat? Ons glo in Jesus Christus, ons vaar nou onder die genade van die Here Jesus Christus. So baie mense misbruik dit en lewe in sonde en nog steeds hulle val onder die genade. So hulle lewe in sonde, maar hulle plek word klaar reggemaak in die in die in die in die hemel. Dis hoe baie kerke hulle lê dat die wette geboye weggeval het. Ons val onder die genade. Jou geloof in Jesus Christus sal jou verlos en vrymaak en vir jou die oorwinning gee om hemel toe te gaan. Maar ek wil vandag vir jou sê as jy glo in dit wat ek sopas gesê het, wil ek vandag vir jou sê dat kan ons al die Bybels En Suid-Afrika en die hele wêreld kan ons op een hoop gooi, ons kan dit aan die brand steek, maar weet jy wat ons almoog gaan hemel toe. Ek wil vanaf hier sê so ek kan by my ma slaap, ek kan by 'n die dier slaap, ek kan homoseksualiteit beoefen en ek gaan hemel toe. Wie waar sê kan ek 'n Satanis ook wees? Ek gaan hemel toe. My liewe boetie en sussie, dis absurd. Dis absurd om so te dink. Ek wil vanaf hier vir jou sê dat jy moet onthou dat eh uh, eh uh, self Satan glo ook in Jesus Christus. Hy weet hy is die seun van God, hy weet hy is die Christus. Dit maak nie outomaties deur oop vir Satan om in die hemel te gaan wees wanneer wanneer Jesus Christus afkom. Jy moet jy moet 'n suiwer heilige lewe voor God kan lê. Jy moet te voorbeeld stel. Die Bybel sê ook hart en duilik dat Uh, jou geloof moet ge, gepaard gaan met dade, verstaan jy Jakobus 2 vers 14 tot 26. Geloof gaan gesaam met werke, gaan gepaard saam met uh, werke. Dit jou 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 dade moet gemanifesteer. Jy moet Jesus uit jou lewe uit kan kan lewe en natuurlik God is heilig, ons moet ook heilig lewe. Soos om Angus Baggenook sê, wat is heiligheid? Heiligheid is die eind uh, produk of resultaat van obedience, van gehoorsaamheid. Baie baie belangrik. As ons kyk 'n baie baie belangrike skrif wat die Here vir my gegee het is Matteus 13, Matteus 13 vers 41 wat ek graag met julle wil deel. Ek lees dit vir julle. Die seun van die mens sal sy engele uitstuur. Dis nou die dag wanneer die trompet blaas wanneer Jesus Christus afkom. Die seun van die mens sal sy engele uh, sal sal sy engele stuur en hulle sal uit sy koninkryk verwyder. Luister mooi. Almal wat ander mense in sonde laat val het, lyste baie belangrik. Almal wat ander mense in sonde laat val het en almal wat die wet van God oortree het, en sal hulle in die brandende oën gooi. Daar sal hulle huil en op hulle tande kner. So dis baie baie duidelik. Loot, as jy As jy 'n persoon is wat lei het om in sonde te lewe of jy deel vir jy jy's die rede hoekom my en daai sonde verval het, gaan jy pa staan daarvoor en natuurlik as jy God se wette, die 10 gebooie en die wette nie gehoorsaam nie. Baie baie belangrik, God is heilig, ons is ons moet ook heilig lewe. Hoe gaan jy in elk geval weet wat 'n sonde is? God het nie vir ons wys nie. Wat sien jy sonde? Wat sien ek as sonde? Wat sien God as sonde? Dis hoekom die Here vir ons die 10 gebooie en die wette gee sodat ons kan weet wat is reg, wat is verkeerd en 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 die Here se oë baie baie belang. Dis hoekom die Here vir ons dit ook gee. Ek wil vandag vir julle sê dat baie baie mense nog nooit die waarheid ontvang nie of het half waarheid ontvang en nie die volle waarheid ontvang nie. En ek wil vandag vir julle sê jy sal nie gepaniseer word as jy nie die volle waarheid gehoor het nie. Maar jy sal wel rekenskap moet gee as jy die waarheid gehoor het en nog steeds in sonde bly voort. Liewe, baie baie belangrik, dis dis ons werk. Ons moet die waarheid praat. Ons moet die woord profeteer. Ons moet dit spreek. Of jy natuurlik luister of nie. Elkeen het 'n keuse om dit af te lag, te bespot of af te knip en voort te lewe. Baie mense te het die het die het die voorreg om om te draai en te sê ek bekeer. Ek erken bely en distansieer van die sonde en ek beweeg na die Here toe en ek hou my oë gefokus op Jesus Christus. Baie baie belangrik. Die woord leer ons dit. Ek wil net dit wat ek gesê het, wil ek ook uit die woordheid staaf dit is baie belangrik vir die Here dat ek dit staaf uit die woordheid ek lees vir julle Lukas 12 Lukas 12 vers 47 tot 48 dis maar waaroor hier skrifgie gaan ek lees dit vir julle die slaaf wat geweet het wat sy eienaar wil hê maar wat nie gereed gemaak of volgens die wil van sy eienaar gehandel het nie sal 'n swaar straf kry maar hy wat nie geweet het nie en dinge gedoen het wat die straf verdien sal 'n ligte straf kry van elkeen aan wie baie gegee sal baie geëis word en van hom aan wie baie toe vertrou is sal meer gevra word. My liewe boetie en sussie, die skrif praat hart en duidelik dat jy nie gaan nie jy gaan nie gepenaliseer word as jy nooit die volle waarheid van God ontvang het nie, maar as jy wel die volle waarheid ontvang het, uh, jy het be belynes van sondes gedoen en jy het bevryding ontvang en jy het tog steeds omgedraai en besit jou lewe in sonde, is dit 'n keuse wat jy gemaak het en natuurlik volgens hierdie woord in die skrif gaan jy pa staan daarvoor. Ek wil weer eens vandag vir jou vra, na wie luister jy? Luister jy na die mense om jou? Luister jy na jouself, luister jy na Satan of luister jy na die stem van die Heilige Gees wat binne jou hart, binne jou gees met jou spreeke en wat jou lei na teuelike en waarheid. Ek wil vandag vir jou sê dat um, as ek vandag 10 Christene, as ek saam met jou kerk toe gaan en ons vat 10 Christene binne jou kerk uit en ek lyn hulle voor jou op en ek sê vir julle hier's 10 Christene voor jou. Een van hulle is vals. Sê vir my watter een is vals. Jy gaan nie vir my sê watter een is vals as jy nie God se stem kan hoor nie. Dit is baie baie belangrik en dis hoekom baie baie Christene en mense mislei word, nie net in ons kerkie nie, maar ook buite in ons lewens en uh, by werksprake en waar in die omgewing waar ons bly, wat mense mislei word omdat hulle God nie God se stem in hulle harte kan hoor nie. As 10 Christene voor jou staan en een is vals, gaan jy definitiefie vir my kan sê watter een is vals as jy nie die stem van die Heilige Gees kan hoor nie. Dis die groot probleem natuurlik binne ons kerke dat ons nie gelei word deur die Heilige Gees nie wat baie mense deur Satan tot te val kom. Ek wil vandag vir jou sê dat belydenis van sondes en bevryding is kritiek en baie baie euh, belangrik want Satan gebruik mense as vestinge om al sy foute werk te doen hier buite. Die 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 woord wat ek vandag vir jou vra, die vraag is wie is in beheer van jou lewe? Word jy gelei deur die Heilige Gees? Euh, Maak jy die Here deel van jou lewe of word jy han manipuleer en misbruik as 'n vestingbeerde demoon deur gevalle engel binne jou lewe. Nou gee vir my sê kort, hoe is dit moontlik? Hoe kan dit gebruik? Hoe kan dit gebeur? En ek gee vir jou natuurlik goue voorbeeld uit die woord uit. Ja, die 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 woord sê in Romeine 7:20, luister mooi. En as ek nou doen wat ek nie wil doen nie, Dan is dit nie meer ek wat dit doen nie, maar die sonde wat in my woon. Sonde is niks anders as Satan en sy bose magte. Verstaan jy dat as daar sonde binne jou is, as daar gefalle engele is in jou lewe, begin jy late dinge doen wat jy nie regtig wil doen nie. Dis waaroor hierdie skrif gaan. En as ek nou doen wat ek nie wil doen nie, dan is dit nie meer ek wat dit doen nie, maar die sonde wat in my woon. Nog 'n skrif wat die Here vir my gee is Johannes 8 vers 34 en 35. Ek lees dit vir julle. Jesus sê te hulle Dit verseker ek julle, elkeen wat sonde doen, is 'n slaaf van die sonde. 'n Slaaf bly nie vir altyd by 'n huis gesin nie. 'n Seun bly vir altyd. So op die einde van die dag, die sonde kan deel wees van jou lewe, van jou sielgees en vlees tot daar waar jy dit toelaat, en dit is hoekom Jesus kom sterf. Want hy is die lam wat vir ons slaag sy bloed maak jou vry van die bose gevangenisskap en deur die krag van die Heilige Gees die naam van Jesus soos een groot tsunami, niemand kan daarteenoor staan nie. Ek wil vandag vir jou sê dat um dat dit is baie belangrik as jy wil hemel toe gaan dat jy God se woord sal gehoorsaam sê wat help dit wat help het jy noem my Here Here en jy gehoorsaam nie my woord dit is baie baie belangrik dat jy sal gehoorsaam wees aan die woord van God die Bybel in praktyk op jou lewe sal neersit en uitleef en jou lampe sal volhou en die lig uit jou lewe sal skyn en dat die mense Jesus Christus natuurlik in jou lewe sal raak sien my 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 raad aan elkeen vandag is doen selfonderzoek gaan terugtekenbord toe jou liggaam bestaan uit 'n siel gees en 'n vleesheid en vir elke aksie is daar natuurlike reaksie op jou geestelik en vleeslike lewe dis waaruit die Bybel bestaan uit vleeslik en geestelik en jy moet jou lewe vergelyk volgens dit wat die Bybel ons leer daar waar jou stem stil is wat jy God se stem natuurlik nie kan hoor nie moet jy kan deel raak van die een liggaam van Christus gebruik die voordele tussen mekaar as jy natuurlik die Heilige Gees se stem nie kan hoor nie en vertrou Die Here bid en vertrou die Here, dat die Here deur sy kinders, deur die een liggaam van Christus natuurlik sou spreek en jou sal leiding gee wat dit aanbetref. Jy moet God se stem kan kan hoor. Wil dit help jy luister na ander? Jy luister na jouself, jy luister na ander en jy luister nie na die Heilige Gees nie. Jy moet luister na die Heilige Gees. Dit help jy luister na jouself nie. Dit is hoe kom Satan is waar hy is omdat hy net na homself geluister het. Help jy luister na mense nie. Help jy luister na Satan nie. Hy wil jou natuurlik in die hel hê. Jy moet net kan luister na die Heilige Gees. Baie baie Belangrik, ek wil vandag vir jou soek die stem van die Heilige Gees. Jesus het gestert daarvoor, die woord sê, op die skape sal die herder se stem kan hoor. Dit staan in die Bybel om die boek vol te maak nie. Hou op luister na ander identiteite en na YouTube en na ander mense. Die woord sê die volgende in Handelinge 28 vers 25 tot 27. Hoor wat sê die woord hier? So die woord sê Hoe waar dit tog wat die Heilige Gees by monde van die profeet Jesaja vir julle voorvaders gesê het. Hy het gesê, "Gaan na hierdie volk toe en sê vir hulle hulle sal hoor en hoor en tog niks verstaan nie en kyk en kyk en tog niks sien nie." Hoeveel men, hoeveel keer sien ons dit? Hoeveel mense uh, profeteer die woord wat ons sê bekeer, bekeer, kom tot inkeer, erken, bely en distansieer van die sonde, maar dit gaan by die een oor in, die ander oor uit. Hulle sien, hulle sien die probleme, hulle sien wat van hulle verwag word. Dit word vir hulle gewys uit die woord, het, en hulle sien nie, hulle Hier sien hulle verstaan nie. Hierdie volk se verstand is afgestomp. Hulle het hulle ore toegedruk en hulle oë toegemaak sodat hulle nie met hulle oë kan sien en met hulle ore kan hoor en met hulle verstand verstaan en hulle bekeer en ek met 'n hoofletter hulle gesond maak. Die Here wil hê ons moet bekeer, erken, bely en distansieer van die sondes in jou lewe. Moenie net sonde bely en dis doen, jy moet ook bevrying ontvang dat jy verlos en vry word van die geestelike regte wat Satan oor jou lewe het. Baie baie belang, bevryding is kritiek en natuurlik baie baie belangrik. Ek wil vandag vir jou sê dat ehm um, ehm um, ek as ek vandag iets profeteer, soos ek nou vir jou gesê het, dit wat ek profeteer, dit wat ek spreek, ehm um, Ag for waggie van mense om na my te luister jy het een middelaar en dit is Jesus Christus jy luister net na Jesus jy luister na die stem van die Heilige Gees ek jy luister nie na die na 'n persoon jy luister net na die Heilige Gees ag dat die Heilige Gees maar as ek Dit wat ek profeteer, dit wat die Here op my hart lê, briewe wat ek skryf, voice notes wat ek maak, dit wat ek profeteer, soos ek vandag vir julle leer, die verskil tussen sonnebelynes en bevryding, dit wat ek julle leer van die stem van God, moet jy in jou kamer kan ingaan, jy moet kan stil raak in jou Bybelsteen vir die Here sê Here, koer dit gese, dit gesê, koer dit dit gesê, Here kom dit van U af en die Here sal natuurlik dit staaf en bevestig as jy natuurlik God se stem hart en duidelik kan hoor. Ek verwag nie dat mense agter my moet aanloop nie. Uh, Daar's net een leier en dit is Christus Jesus dit is ons Gees hy die Middelaar ook tussen ons en God niemand kom na die Vader behalwe deur hom nie maar dit is baie belangrik dat dit wat ek sê dat jy dit kan staaf en bevestig in jou Bybelstudie dat jy met die Heilige Gees die stem kan hoor selfs of hom engele begin praat of ander geeslike leiers praat dit wat hulle praat wat jy kan bevestig en vir die vraag, Here vra Here hierdie man sê so hierdie vrou sê so Here kom dit van u af en die Here sal dit natuurlik met jou staaf en bevestig en so groei jy En so gewetig te regwysing en vermaaning is alles deel van jou geestelike groei saam met die Here. Jy gaan nooit weet wat is die waarheid as jy nie God se stem kan hoor nie. Jy kan baie vinnig mislei word tot YouTube en as jy nou ander mense jou ore uitleen. Die probleem, die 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 belangrikste is jy luister net na die Here. Ek verwag nie mense moet luister na my nie. Ek wil ook nie jy, jy moet luister na YouTube nie. Ek wil nie jy moet luister na enige ander persoon nie. Jy, jy moet na die Heilige Gees se stem luister. Baie baie belang. Dis ook wat die Here verwag vir my vandag om vir julle te leer. Ek wil vandag vir jou sê Jy wat luister, jy wat daai koppie tee drink of daai koppie koffie. As jy nou daar sit, as jy vandag dokters toe gaan en die dokter sê vir jou luister mevrou, luister meneer, jy het kanker. Dan wil jy ten minste uit daai dokterspreekkamer wat uitloop en jy wil in jou kamer kan gaan Bybelstudie doen en jy wil die Here vra, Here, iets gehoor wat spreek hierdie dokter, hierdie spesialist oor my. Ek verwerp dit natuurlik in Jesus Christus se naam wat hy kan jou net sowel vervloek het. Maar nou, Vader, wat ek vra vandag Ek het kanker. Dis wat dit dit was die diagnoseering wat hulle gedoen het op my lewe. Here, daai kanker is dit 'n beproewing wat U op my pad geplaas het. Wat ons ons besef en ons weet ons sal deur beproewings en verdrukking gaan. Ons sal soos goud geseiwer word, maar wie eintlik voor ons sal reg wees as Jesus Christus kom? Dis wat die Bybel ons leer. Is dit 'n beproewing Vader of is daar geeslike deure van sonde my lewe oop of het nou deur myself of die geeslike deure oop is deur myself of deur my bloedlyne Here wat is die rede hoekom ek met kanker gediagnoseer is jy wil in jou kamer kan gaan en jy wil in gees met God hierdie verhouding hierdie gesprek aan hê en die Here sal vir jou sê weet jy wat my kind dit is 'n beproewing staan sterk volle geloof 1 Petrus 2:24 deern my wonde jy genees staan sterk op die woord wat deur die Heilige Gees natuurlik geïnspireer is of die Here sal vir jou sê luister die, DaaS kieselike deur in jou lewe op of daar's iets wat weer jou bloedkleine kom doen dit so doen dit so maak so maak so gaan vir bevryding uh, kom en suiwer. Jy verstaan jy gaan nie dit kan doen met die Here hierdie verhouding hier gesprek kan nie as jy natuurlik nie God se stem kan hoor dit baie baie belangrik. So ek wil hê julle moet deur God se bril na die wêreld kyk, ook deur God se bril en deur die Bybel En dit wat ek profeteer, die leerstelling wat ek na jou toe gaan, dit is dat jy dat jy dit sal verstaan en sal vergelyk met die woord van God. Jy moet besef en moet weet, soos jy die Heilige Gees ontvang het wat in gees is, jy kan dit nie sien nie. So kom Satan ook na jou toe, ons grootste vyand volgens Efesiërs 6:12. Die vyand wat na jou toe kom, Satan en sy bose magte kom ook in gees na jou toe. En daar waar jy in sondes gaan lewe, dit jy deure oopgemaak vir 'n bose mag van Satan, 'n gefalle engel of wat dit ook al is, om binne in jou lewe te kom en jou stil in jou geestesarea te kom bly en daai geestelike regte moet natuurlik gebreek word want op die einde van die dag God kan jou nie beskerm as jy buite die riglyne bepaling van sy woord lewe nie en hy kan jou nog minder beskerm as jy buite jou autoriteit optree of self onder God se beskermingsvlek uitbeweeg jy dit is jou eie skuld satan kom net in die troonkamer in en hy eis regte natuurlik op om jou aan te val en ja net omdat jy 'n kind van God is beteken dit nie God gaan jou kant kies nie die, die jy moet die Bybel kan gehoorsaam jy moet Jesus Christus uit jou lewe uit kan kan uitleef en nie net sonebelynes doen nie maar selfs ook bevryding dat jy verloss en vry kan kan word van wat ook al deur jou manifesteer en wat natuurlik hierdie regte opeis om jou aan te val met siektes. Onthou ons staan op die woord. 1 Petrus 2:24 net oor deur Jesus se wonde aan die kruis is ons genees. Jakobus 5:15 16 sê die Here as ons ons sondes tussen mekaar bely sal ons genees word van ons siektes en vergeewe word van ons sondes. So, ons staan op die woord van God. Baie baie belangrik. Ek wil verder aangaan wat ek vir jou sê dat dit uh, baie belangrik dat jy na die Here sal luister en uh, vertaai wat dat dat jy sal verstaan waar waar daai diagnoseering vandaan kom. Um, ek wil vandag sê baie, ek praat met baie mense wat hulle lewens vooruit beplan en glo hulle het hulle eie besighede, hulle doen besigheid. Hulle stap in geloof, hulle glo loof in is in die Here Jesus Christus. Dit vir hulle om bewelaam bid en dien, maar ook met mond, nie altyd met hart nie. En weet jy wat Daar waal hulle uitbeweeg en na ruk dan word hulle ingedoen met finansies of hulle gaan bankrot omdat hulle ingedoen is en besteel is en dan op 'n ou en verder dag is hulle kwaad vir God waar is die Here ek glo dan vir hom ek vertrou met volle geloof ek het hom deel gemaak van hierdie besluit en op 'n ou en verder dag as jy kwaad vir God en jy verloor jou geloof in die Here en al wat die Here vir jou gaan sê as jy werklik sy stem kan hoor is jy het my nooit deel gemaak van daai besluit jy het my nooit deel gemaak van elke besluit wat jy gemaak kontrakte wat jy aangegaan het mense wat jy om bysakeheid aanvang jy het nooit na my stem geluister het nooit nader aan my gelees sodat ek jou kan lei deur die stem van die Heilige Gees binne jou hart heen dis baie belangrik jy het die Heilige Gees van God ontvang het dit is wat dit is wat jy vandag vir my wil sê wil ek vandag vir sê moet met God 'n gemeenskaplike verhouding hê in jou gees in jou hart met God met jou kan praat jy moet volle vraag kan vra en in gees moet jy antwoord kan terugkry want hoe moet die Here jou stuur hoe moet die Here jou gebruik as jy dan nie eers God se stem kan hoor nie baie baie belangrik die stem van God is kritiek dit is ook daar waar die kaf van die koring geskei word. Ek wo vandag wil vandag vir jou sê Op enige wyse is dit net jou eie skuld as jy God nie deelmaak van jou besluite nie en van die pad wat jy stap voor vir, vir, vir my kom op God se vlak luister net na die stem van die Heilige Gees en moenie soos 'n dwaas luister na ander nie want jy sal tot 'n val kom as jy God nie gaan deelmaak in my eie bediening het ek hoevelke keer in my lewe geleer hoe belangrik die stem van die Heilige Gees is my liewe boetie en sussie daar was hoevelke keer in my bediening wat ek noord wil gestap het en wat ek daai keuse wil uit my eie uitgemaak het en daar waar ek gaan bid en dan sê die Here nee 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 moenie noord kannie gaan, gaan hierdie kant toe. En weet jy daar waar ek aan die ander kant toe gaan wat die Here my gelei het, het ek nog altyd vrug en seën op my werk gehad. Ook daar waar die Here my uitstuur vir bediening of vir genesing of as hy my uitstuur, dat die Here jou opdrag jy en jy doen 100% wat die Here vir jou sê in jou hart wat die Gees met jou praat, kan ek vandag vir jou sê sal altyd vrug en seën op jou lewe wees. Maar daar waar jy self uitbeweeg in die naam van Jesus praat en self probeer meneer wees en vir jouself 'n troon bou en uh um meneer probeer wees, wil ek vandag vir jou sê Jy's niks anders as 'n valse profeet nie en jy bou aan jou eie koninkryk, jy bou nie aan God se koninkryk nie. Dis die grootste probleem. As jy en jou self gesterf het, dan as jy God se instrument, nie God jou instrumente. Jy doen wat die Here vir jou sê, nie jy nie, nie die Here wat jy vir hom sê nie. Jy kan God nie met 'n die verwagting dien nie. Jy kan hom ook nie voorsien nie. Jy kan ook nie jou wil op God afdwing nie. Alles by die Here gaan oor een woord en dit is gehoorsaamheid en dit is baie belangrik dat ons al Hou op luister na na ander en na mekaar en ons sal begin die Heilige Gees se stem luister en ons sal op by die Here sal gaan opsoek my liewe boetie en sussie pas op Satan het toe kom hy kan deur Hier menser na jou toekoms deur politieke partye, deur die konne. Hy kan deur jou familie, deur jou ma, jou pa, jou broer, jou suster, deur jou reggewer, werknemers, deur jou vrou, deur jou man, deur jou kinders. Satan kan op enige manier kan hy aanval en manifesteer. En jy moet opgewas wees. Dit help jy drink melk in jou geloof, jy moet vleis eet in jou geloof. Dit is baie baie belangrik. Jy moet gloof hê en jy moet jy moet vleis eet in jou geloof. Jy moet kan sê, weet jy wat, voor ek 'n keuse, voor ek 'n besluit, maar weet jy wat, ek gaan net bid dat hoor, ek gaan stoor raak daaroor. Niks jaag my nie, niks gaan my in die hoek vasdrukkie. Ek gaan bid, ek gaan in my kamer gaan my Bybel lees, ek gaan bid. Dan gaan ek in gees met God praat en in gees sal die Here vir my sê, "Weet jy wat? Vat daai kontrak of. Nee, jy moenie daai kontrak vat nie. Los dit staan weg. Hierdie is 'n ongelowige, of Satan gaan jou probeer tot 'n faal bring. Dan bid jy vir die Here en die Here sal jou stuur. Hy sal jou versterk dat daai aanslag van die vyand te stille dood sal sterf want daar absoluut niks van sal kom nie. Dis wat jy wil hê. Jy moet 'n verhouding met God hê as jy die gees van God ontvang soos Jesus dit ontvang het. Wil ek vandag vir jou sê, jy ontvang jouself te Heilige Gees, as wat Jesus ontvang het. Paulus, Petrus, Stefanus, Jakobus. Jy sal nareis in die Bybel sien dat Jesus gesit het om 'n tafel en gesê het, "Hy koes, hy piet. Wat sê die Vader daar vir my nie of wat wat hy Sunny, Martie, Naomi, wat sê die Here daar vir my nie? Nooit. Jesus Christus het sy opdragte van die Vader ontvang en wat hy ontvang het, het hy gespreke en gedoen hier buitekant en dis hoekom daar altyd vrug en seën was. Onthou, Jesus het onbeperkte gun, seën en ge geestelike gawes ontvang en hy is die seun van die mens. Hy is die Christus. Hy kon sondes vergewe het op aarde en dis hoekom die Here deur die krag van die Heilige Gees groot groot wonderwerke deur Jesus Christus gedoen het. In die woord se Johannes 14:12, ons sal doen wat Jesus gedoen het en nog meer. Al wat God van ons verwag Es gehoorsaamheid. My liewe boetie en sussie, die kern van jou verhouding met God is geloof en gehoorsaamheid. En dit is ook die kenmerk van disippelskap as jy die Bybel uit jou lewe uit kan leef. Mense kan Jesus Christus in jou lewe kan sien en in en hulle moet die begeerte in hulle harte ontwikkel om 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 tee te wat jy dit is 'n voordeel en 'n seën om natuurlik met die Here daai vulling te hê. Ek wil vir almal baie dankie sê dat ek vandag hierdie baie belangrike woord wat die Here op my hart ge lê het met julle almal kan deel. Ek wil vanafie sê as jy God se stem kan hoor en nader tot God en hy sal homself laat vind. Soek alle eer die koninkryk van God en die res sal vir jou gegee word. My liewe boetie sussie, jy wil nie as Jesus Christus afkom want dat daai laaste trompet blaas voor God word staan en hakel nie. Dis nie wat jy wil doen nie. Jy wil jou Here ken. Laat die dooies dan die dooies begrawe. Volg jy my. Dis wat die woord sê. En ek sê vanaf nou, soek die Here op. Soek die aangesig van God op. Nader tot hom en hy sal homself laat vind. Laat jy God se stem kan hoor, laat hy jou kan stuur, laat hy jou kan gebruik hier buite en laat jou geestelike gawes en die beloftes en seëninge wat God oor jou lewe uitgespoel het, dat dit kragtig deur jou kan kan skyn en kan manifesteer na die tikkinde gebroke wêreld toe hier buite. My liewe broer en suster, vrede en seën word vir almal toegewen. Dankie vir die foreg, vir die liefde en trou en ondersteuning en dankie vir die foreg om om wysheid met mekaar te kan deel en ook vir almoe se ondersteuning. Mag die Here se onbeperkte guns en genade oor elkeen van julle spoel. Ons eer die Here daarvoor in Jesus Christus se kosbare naam. Amen.